Jesus sê, jylle moet mekaar lief hê. Soos ek laat jylle lief het, so baie. Moet jylle mekaar ook lief hê. As jylle mekaar lief het, sal allemaal weet dat jylle my disciples is. Amen. Hallo, ek is Dani Moller en dit is my voorreg om vandag Helderbergse digitale diens met jou te kan deel. Ek hoop daar waar jy is en daar wanneer jy hierna luister, dat jy regtig sal ervaar dat die Here ook met jou bezig is en dat dit ook een boodskap is wat vir jou iets kan beteken. Ons is hier in die tyd net na die opstandingssondag, opstandingsfeest en is so wonderlike tyd om te dink aan dit wat Jesus' opstanding vir ons beteken. Vanoggend gaan ons gesels uit 1 Petrus 1 uit, as jy jou Bybel wil byderhand hou, en die thema is die lewende Jesus wat vir ons lewe gee. Annette Gerber vertel vir my nou die dag, het sy die Two Oceans half marathon gehardloop. Sy was baie braaf, sy het ook gedoen om fondse in te samel vir 'n wonderlike saak. Maar wat sy my vertel het, was dit, agter haar het 'n vrou gehardloop in 'n stadium, wat vir haar man gevra het, wanneer word het nou lekker? En haar man's reaksie, luister, ons het baie betaal, ons het vliegkaartjies betaal om hier te kom, hou op om te kla, dit gaan nie help nie. En dit het my nogal aan die ding laat sit. Wanneer word het nou lekker? Vir baie hardlopers is het ook lekker om klaar te maak, as ons nou dink in die context van die Two Oceans Marathon. En ander het weer gedink, dit is ook nie so lekker om te hardloop nie, maar dit is my tiende een, as ek klaar maak, dan is het lekker. Ek kry die swaar kry, word die moeite werd gemaakt. En ander sal weer sê, nee wat, ek geniet het regtig om te hardloop, dis my lekker, dis hoekom ek dit doen. Ek dink buitenstander sal vir die marathon hardlooper sê, maar jy het jouself daar aangesit, niemand het jou gedwing om te hardloop nie, geniet het nou. En ons lewe, my en jou lewe, wanneer word het nou lekker? Want daar is swaar kry en uitdagings in allemaal van ons lewe. En dalk is jy ook vandag op die punt om te vra, wanneer word het nou lekker? Of herinner my nou weer, hoekom is hierdie waarmee ons bezig is lekker? Ja, ek kan nie van hardloop so goed praat nie, maar ek weet so bietjie van fietsry en daar is ook swaar kry. Maar is ook die oomblikke wat vir jouself sê, hoe bevoorreg is ek nie om te kan sien en dit te kan beleef waar ek nou is en waar ek nou gekom het met my bergfiets nie. Ja, maar dat is ook die ervaring van partykeer om te sê, as ek toch net hierdie moeilike ding kan klaar kry. Om te sê, ek het die eindstreep gehaal, en dit was goed. Ons is so bezig met die wedloop van ons lewe. En in die wedloop is daar ook hoogtepunte, en daar is punte van swaar kry. En soms is daar in jou lewe hoogtepunte, of daar dinge wat jy net alles so wou verander. Ek het, of daar het jy ook soke vriende, ek het nie so vriend nie. Daar het jy een vriend wat graag gaan van hou om stories oor en oor te vertel. En die selle story. So jy het hom al gehoor, maar sê maar die ou het een dag aan die koning in sy hand gevat. En jy ken al die story, maar hy kry dit reg om het oral in te pas. So nou praat ons oor die Engelse rugbyspan en sê, o ja Engeland, het ek jou al vertel van die geleentheid toe ek aan die koning in sy hand gevat het. En oorals kry dit reg om het in te pas. Hoekom sal hy dit so wil doen? Want dis vir hom belangrik. Dit was vir hom lekker. Nou, ek dink, baie van ons het sikke gebeurtenis in ons levens. Ek moet ook herken, as sekere goed, as jy in een situasie sit, en die mense praat oor iets, en jy het ook beleef, en jy wil eindelijk graag vertel, want jy het nog, ons ken ons, hy dink, dis nog niks, kyk wat het ek gedoen. Ons het stories wat ons graag wil vertel. Iets wat met ons gebeur het. En ek is seker jy ook. Dalk is dit hierdie wonderlike story van jy was saam met die gorillas daar in Rwanda, of jy was by die Taj Mahal, of bo op die Kilimanjaro, of op Helderberg, of jou troudag, of die geboorte van jou kind, of ja, die ontdekking van Jesus as jou verlosser. Dat is sulke wonderlike dinge, die ervaring van Godse liefde. Toe was het lekker. En dan vertel jy graag. Ja, baie van die opwinding gaan oor, die lekker gaan oor, dit wat ons vertel, ons en op die keer as dit voorbij gaan, dan soek ons ook weer na nuwe lekker. Die disippels van Jesus, en dat is ons by die Bybel, het wonderlikste 3 jare saam met hom gehad.
Dan kan die bruiloft in Kana, toe die wijn met meer geworden, en die broeikies en die visjes wat vermeerder is, want Jesus' skare kon kos gee, aan al die mense wat gezond geworden het, aan die voorreg wat hulle gehad het om net bij Jesus te kan wees, dag in en dag uit. Dit gaan lekker. En dan wordt Jesus gevang, gekruisig, begraven. En waar is hy lekker nou? Hulle droom is ontskerwe. Hulle redder is dood. Hulle was ziek en hartseer, denk ik, van teleurstelling. En dan gebeur die ding in die geschiedenis van hierdie wereld. Zeker die grootste ding in die geschiedenis van mense jeugdinis dan, als ons het so kan stel. In ons tijd gebeur al baie dinge en opwindende dinge. En as jy nou gaan sê, wat is die opwindendste historische ding wat in jou lewe gebeur het, sal jy seker nogal wyd kan gaan draai. Maar hierdie ding, Jesus' opstanding uit die dood, dit was groot. Dat het die wereld verander. Iemand wat dood was, verskyn levend en herkenbaar aan mense. En een groot deel van die Christendomse geloof is in die opstanding van Jesus gegrond. En hierdie ontmoetings wat Jesus gehad het met verskillende mense. Verskillende ontmoetings ook, maar allemaal merkwaardig. En als we het gaan lees, dan kom ons achter, daar was een uniekheid aan hierdie ontmoetings, al per sachtheid, maar Jesus kom naar mensen toe, op een manier wat vir hulle kan werk. Ons het Johannes en Petrus het gehardloop naar die graf toe, toe hulle gehoor het, die graf is oop. En dan staan Johannes buiten en hy sien die doeke is opgerol en is genoeg vir hom om te verstaan. Nie vir Petrus nie, hy moet binnen toe hardloop om te gaan sien. Maria Magdalena praat met Jesus, maar sy verstaan nog nie wie hy is nie, maar is Jesus met haar praat en sê, Maria, dan kom sy tot geloof, dan verstaan sy. Vir die disciples was het nodig, Jesus verskyn in hulle in die boekkamer, maar nie vir Thomas nie, Thomas was nie daar nie, en Thomas wou self voel, en dan kom Jesus ook en hy sê, ek voldoen aan jou voorwaardes, Thomas, ek kom op so'n manier na jou toe, dat jy jou hande in hierdie gate kan druk. En hy eet saam met die mense van Emmaus, en as hy die brood breek, gaan hulle oë oop. Die goeie nuus, dis evangelie. Die evangelie van Jesus' opstanding word een werkelijkheid in die levende Christus. Is een genadige, vergevende, inspirerende teenwoordigheid by sy disciples. Wat een ervaring. Dis stories wat gebore word. Hierdie disciples het een story om te vertel. Het jy al gehoor? Ek het die Here gesien. Ek kan nog sommer dink hoe hulle sal sit daar en hulle sit daar in 'n groepie en hier is mense besig om te gesels oor Jesus en jy gehoor, die mense sê hy het opgestaan, het jy gehoor, dan kan ek dink hoe brand hy disipel om net om by hulle te kom sit en sê, ja, weet julle, dit is waar, ek het hom gesien, ek kan het vertel. Net so Petrus. Petrus, een van die disipels, is vol van vertel en ons lees hoe dat hy nadat die Heilige Gees ontvang het, gepreek het en hoeveel mense tot bekering gekom het. En Petrus skryf ook, 2 briewe. En dis waar ons vandag in die Bybel is. En raai waarmee begin Petrus as hy 'n brief skryf. As hy vir die gemeente skryf en vir hulle wil vertel. Ja, hy raai reg, hy begin by Jesus wat opgestaan het. Kan ek lees vir ons die gedeelte 1 Petrus 1, en die 2020 vertaling net so 'n paar verse lees van vers 3 af. En die opskrif is 'n oproep tot lof aan God. Hy begin hier te sê, julle moet die Here loof, want... Vers 3 sê, lofwaardig is die God en Vader van ons Here Jesus Christus. Dis hy wat ons in sy groot ontferming, deur die opstanding van Jesus Christus, uit die dood opnuut verwek het. Dit sal beteken opnuut weer lewendig gemaak het. Sodat ons 'n lewende hoop mag hê op 'n erfenis wat nooit vergaan, besmet of verwelk nie. En wat in die hemel vir julle in bewaring gehou word. Ja, vir julle wat deur julle geloof, deur die krag van God bewaar word vir die verlossing wat gereed is om in die eindtyd geopenbaar te word. Hebel hieroor, al moes julle onlangs vir 'n kort tydjie deur allerhande beproewings bedroef word, die doel was dat dit duidelik sou blyk dat die egtheid van julle geloof, 'n egtheid wat baie kostbaarder is as goud wat verganklik is, maar nogtans met vuur getoets word, uitloop op lof en heerlikheid en eer, wanneer Jesus Christus openbaar word. Hom het julle lief, al het julle hom nie gesien nie, en al sien julle hom nie nou nie, gloei julle in hom en jubel julle met 'n onuitspreeklike en 'n heerlike blydskap.
omdat jullie reeds deel het aan die doel van jullie geloof, namelijk die verlossing van jullie zielen. Dit is Petrus' story. Ons lees net tot daar. Dit is die Heerse woord, hoe Petrus het vir ons gee. Hy sê, ons het die Heere gesien. Hy is levend. Jubel daaroor, jullie moet opgewonde wees, want ons het die Heere gesien. Dit is die boodskap van my en vir jou. Die Heere Jesus het die dood oorwin. Hy kan lewe gee. Dood is nie vir ons makkelijk nie. In die tyd wat Petrus geskryf het, wil niemand regtig graag dood gaan, en vandag ook nie. En dit is moeilik om te kan dink dat dood so finaal moes wees. En nou kom Petrus met hierdie boodskap, Jesus' boodskap, om te sê, die dood is oorwin. Dood is nie meer die einde nie. Daar is een nieuwe oorgang, daar is nieuwe hoop. Dood is maar net een tydelike ding, daar lê iets voor wat veel meer as dit is, en dit is ewig om by God te kan wees. Daar is een opstanding, daar is een nieuwe lewe, en nog een nieuwe lewe daarna, kan mens amper sê, want ons gaan vir ewig, een ewige lewe by God hê. Dis die boodskap, dis die begin, waarmee Petrus ook begin. Hy sê, die dood is oorwin, maar dood is nie die einde nie. En dan sê, ons is nuut gebore. Ons is nuut gemaak. Deur hierdie opstanding van Jesus Christus staan ons ook op. En dit is dan nie altyd vir ons so makkelijk om dit te verstaan, precies wat dit beteken nie, maar dit spel vir ons uit om te sê, daar is vir ons een nieuwe lichaam, daar is vir ons een nieuwe hoop, daar is vir ons een nieuwe toekomst. Volgende week gaan my collega Paul Barnard vir ons meer vertel oor wat de praktiese implikaties het vir my en jou vandag, as ons Jesus het opgestaan. Maar vir eers net hierdie boodskap om te sê, daar is hoop, daar is een toekomst, daar is iets wat ons kan vasthou. Ons is verseker, sê hy, van een ewige saligheid. En dan praat hy met hulle en hy sê, maar weet, ek weet julle kry ook swaar. Ek weet julle vrou ook, wanneer word het nou lekker? En daar is lyding. En die leiding waarna hy spesifiek verwys het in daai tyd, vir hierdie mense vir wie Petrus skryf, is mense wat probeer het om vir Jesus te volg in omstandighede waar hulle vriende en die mense rondom hulle dit nie gedoen het. Waar die vriende en die mense rondom hulle eindelijk vir hulle gelag het, hulle belaglik gemaakt het, hulle verwerp het dikwels. En dis hierdie soort leiding wat Petrus sê, maar ja, die Heere sal vir julle krag gee om daar deur te kan kom. Die Heere sal julle troos, die Heere sal julle help om daar deur te kom, want julle het hierdie unieke ding, dat julle glo sonder dat julle gesien het. Julle is nou al 'n volgende geslag. Ons het vir julle die story kom vertel, ons as die disciples wat gesien het en kon glo, maar julle glo ook. En dan nooi julle uit om te sê, weet julle wat soort reaksie moet hierdie boodskap vir julle hê? Dit moet julle vul en dit vul ons allemaal met een onuitsprekelike, heerlike blydskap. Wanneer word het nou lekker? Petrus sê, dis klaar lekker. Dis lekker want ons verstaan iets van 'n perspektief. Ons het hoop op 'n lewe veel meer as wat ons nou het. En as ek nie daar gestop het, was dit ook nie reg nie, want hoop is meer as dit. Hoop is iets wat ek en jy nou reeds wat nou reeds een verskil in my en jou lewe maak. Die feit dat Jesus opgestaan het, het nuwe lewensmoontlikhede oopgemaak. Die krag waarmee God vir Jesus Christus uit die dood opgewek het, is die krag wat ook in my en jou werk deur sy Heilige Gees. Dan al voel het nie asof het nou lekker is nie. Dit is lekker, want ons verstaan iets van God wat met ons besig is. Mag jy iets daarvan beleef ook vandag? Op jou lewensreis, op jou halfmarathon, op jou marathon, op die pad wat God saam met jou loop, mag jy iets van hierdie vreugde beleef. Amen. Wonderlike Here, ons lees van die disippels en hoe opgewonde hulle was omdat hulle u kon eerstaans ervaar as die opgestane Here. Ons is 'n bietjie jaloers op die stories wat hulle kon vertel. Maar dankie dat ons kan ervaar dat u deur die Heilige Gees vandag nog in mense se lewens kom en ons iets laat beleef van hierdie opgewondenheid, iets van hierdie story, iets van die werklikheid van 'n God wat lewe en wat met ons in 'n verhouding kan staan.
Ek wil sê dankie, Here, vir elkeen wat dit kan beleef. En ek wil bid, Here, vir elkeen wat hierna luister, dat U vir ons elkeen hierdie voorreg sal gee, dat U vandag deur die Heilige Gees vir ons net weer sal bevestig, U is die lewende God. Dankie dat dit vir ons hoop gee, dat dit vir ons krag gee, dat dit vir ons 'n toekoms gee saam met U. Amen. Dit was 'n voorreg om saam met jou te kan gesels. En mag die Here regtig waar in hierdie tyd vir jou bewus maak van sy teenwoordigheid in jou lewe. As jy deel wil wees van Helderberg se bediening, dan nooi ons jou uit om ook 'n finansiële bydrae te maak, 'n dankoffer te gee, sodat ons kan voortgaan om hierdie werk te doen tot eer van die Here. Baie dankie daarvoor.